Hallo, welkom hier by Farmspace. Right, N12 veiling. Veiling van die jaar. Dis wat Roan sê. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel hoe loop die goeders, al die dinge. Onder andere wat daar opkom, maar kan julle sien Hilux'e en Cruizers en met is aan die einde. Dit is baie belangrik. Baie meer is net die twee wat daar agter my staan, maar kom ons luister 'n bietjie wat presies gee hulle op die veiling kry en hoe werk die storie. Roan, hoe lyk dit? Hey Chupie, lekker om jou weer te sien, man. Wat rustig, selle. Right, sê gou 'n bietjie vir my N12 veiling. Jy roep hom sommer veiling van die jaar. Verduidelik my meer. Ag Chupie, ek dink dit gaan dalk 'n baie goeie kans wees as 'n veiling van die jaar. Die aanbod gaan ongelooflik wees. Van geel masjiene, trokke, trekkers, plaasimplemente en dan seker 20 plus van hierdie Hilux en Cruiser bakkies. Laat modelle, laag kilos. So enige boer wat sukkel, ons weet wat aangaan met hoe moeilik dit is om in die hande te kry. Ek dink hierdie gaan die veiling wees waar jy dit kan kry. Maar jy het hulle nou nie gaan uitkrap daar uit die see uit in Durban waar hulle nou verspoel het nie, nê? Nee, hierdie bakkies is reg. Hulle gaan reg wees, daar gaan finansiering beskikbaar wees, so jy kan definitief gaan registreer. Die lotte gaan binnekort als gelaai word. Dit gaan op Meerkat wees. Dit gaan aanlyn wees. Daar gaan eintlik twee veilings hardloop. Dit wat naby is en dit wat onsite gaan wees hier op 'n erf hierso by op die N12. Gaan dit hierso wees en dan gaan dit op Meerkat gestream word en dan gaan daar 'n timed auction ook wees. So die ouens wat wil inskryf, jy kan nog inskryf tot die 7de September toe as jy jou bakkie of 'n trekker of 'n geel masjien of so wil verkoop. Enigste voorwaarde is dit moet in 'n goeie kondisie wees, dit moet in 'n goeie kwaliteit wees. Dis nie die tipe veiling waar ons bietjie ons wil 'n kwaliteit veiling aanbied. En jy soek nou nie daai R5000 twee skaar ploegie wat opgeroes is hier. Ag, daar is altyd 'n mark vir hulle, maar ek dink hierdie veiling is nie noodwendig daai tipe veiling wat ons hierheen. Ons sal hom op 'n volgende rond akkommodeer. Sy sê daar's twee maniere wat ek deelneem op hierdie veiling. Eerste een is ek skryf my bakkie, my trekker, my geel masjien, wat ook al stuk toerusting in wat in 'n goeie kondisie is en dan sorg julle my bemarking vir my uit rondom hom. Tweede ding is ek moet net kom koop op die veiling. Wanneer is hy, die hoeveelste? Die 22ste September, 11:00 en om in te skryf is gratis. So daar's nie 'n inskrywingsfooi nie, daar's ook nie 'n verkoperskommissie nie. Op die dag is daar 'n koperskommissie en alles word daar ingesluit. Van die bemarking, die terrein, die afslaers, alles word daar ingesluit by die koperskommissie. So dit maak, ons het probeer om so aantreklik as moontlik te maak vir 'n verkoper. Jy het nie eintlik iets om te verloor nie. So jy kan net aan ons kontak maak. Jy kan gaan kyk op die app of op die website. Meerkat online en die kontakbesonderhede is daar. Ek is seker julle sal dit by julle goed ook opsit, laat hulle ons kan kontak en dan kan jy goeders inskryf. Dit kan van reg oor die land af wees. Dit gaan 'n nasionale veiling wees. Uitstekend. Roan, baie dankie. Thanks, Chupie. Right, so, N12 veiling van die jaar, sit hy hom roep. So gaan na meerkatonline.co.za toe, sit vir julle 'n linkie bo, kom julle met hulle in kontak. Skryf jou trekker, bakkie, geel masjien, solank hy goeie kondisie is, lorry, enige ding, dis om vir jou smas. Skryf hom in en dan as jy ook belangstel om meer inligting oor die veiling te kry, kom met hulle in kontak. En as jy wonder wie hom aanbied, daar's genoeg meerkat stickers oral daarso. Jy sien hulle. Sien vir Farmspace af tot volgende keer. Groete.